Hallo daar, welkom, welkom, welkom. Dis weer sekere tyd vir die woord. Tyd met Johannes, ons is by Johannes die vierde hoofstuk aangekom, tot op hier is so baie geleer en so baie ontdek. Verlede keer, Johannes wat na Jesus verwys as die bruidegom, dat hy net die vriend van die bruidegom is, wat omdat die bruidegom nou hier is, is hy baie, baie bly. Die fees kan begin, Jesus is hier. Johannes wat na Jesus verwys as die een wat meer moet word en hy minder, as Jesus die een met die gesag, dat hy alles van God af gekry het, dat hy sonder perk, sonder enige beperking die gees ontvang het, dat Jesus volmag het, nee, dat hy die Here is. Ons het in Johannes 3 gesien hoe Jesus wegbeweeg. Eers was hy daar in Jerusalem ten tye van die paasfeest, waar hy die sweep gevleg het en as het ware die godsdienst gekanseleer het. Daarna in die nacht word hy besoek deur 'n fariseer, 'n leermeester, Nikodemus, en Jesus het met hom gesprek oor nuwe lewe. Wat gebeur wanneer hy in die gees, die water in die gees, in jou lewe inkom? Johannes 3, die water beweeg verder, wanneer ons sien dat Jesus weet by die water, by doop, nee, dat Jesus daar erken word as die een wat die hoof is, wat meer moet word, wat die Here is. En so gaan die narratief verder, soos wat Jesus beweeg dan van Jerusalem af, daar met Nikodemus, het hy beweeg na Judea toe, daar waar Johannes is, maar hy beweeg al verder weg van Jerusalem af, al hoe meer na hierdie wereld wat allemaal die goeie nuus moet hoor, na 'n wereld wat eintlik vir die Jode vreemd was. Dit gaan ons vandag lees. Kom ons bid dat die Here hierdie baie bekende verhaal opnuut vir ons oopbreek vandag, sodat iets van sy hart sal verstaan. Dankie Heere God vir die woord. En dankie dat ons tot op Heere soveel kon ontdek en soveel kon leer. En eindelijk moet ons eerlik om sê dat ons gedagtes is maar baie beperk en ons woorde is min om ons dank vir u te kan sê en te kan uiter. Want hierdie woord is so, so diep. Ons kan al hoe meer verstaan hoekom daar vertel word dat hierdie Johannes brief is beide aan die een kant so eenvoudig dat een kind het kan begryp, maar so geweldig diep, dat een geleerde daarin verlore kan raak, want het is so mooi, asseblief kom deur die gees, en kom openbaar asseblief vir ons, wat ons vandag in ons leven by u moet hoor. Ek bid het in die naam, Heere Jesus. Amen. Johannes 4 vers 1, die fariseers het gehoor, dat Jesus meer disciples doop, maak en doop as Johannes. Ons het in hoofstuk 3 jaar aan die einde gesien, dat het reeds al een probleem was vir Johannes' disciples en hoe Johannes vir hulle wys, nee, maar hy moet meer word dan ek minder. Nou word het bekend by die fariseers. Die fariseers wat in hoofstuk 1 hierdie groep afgevaardigdes gestuur het om by Johannes te hoor, op wat sy gesag doop jy? Wel, nou groei die beweging van Jesus al meer. So Johannes het klaar vir ons gesê dat die fokus is op hom. Nou kom daar een nieuwe teenkanting teen die Jesus beweging en dis die van die fariseers. Een teenkanting wat al hoe meer sal word in die Johannes evangelie, wat al hoe groter sal word en uiteindelik daartoe sal lei dat die fariseers sal reël dat Jesus ter dood veroordeel word, dat hy gekruisig sal word, want hulle forceer dit deur. Hierdie teenkanting groei. Die probleemstelling is dat Jesus in hierdie geval meer disciples sal doop as Johannes. Hierdie Jesus, wat hulle besigheid gekanseleer het, daar in hoofstuk 2. Vers 2, eintlik was dit nie Jesus wat gedoop het nie, maar sy disciples. Waarmee die disciples gedoop het, wat sy woorde hulle geuiter het, dit weet ons nie. Maar ons weet dat die beweging groei steeds. Toe Jesus dit verneem, het hy Judea verlaat en weer na Galilea toe gegaan. Weer, want dis waar Jesus vandaan kom, van Nazareth af. So Jesus beweeg weg. Soos wat die teenkanting groei, so onttrek hy om op hierdie in hierdie geval. Later sou hy die teenkanting in die oë staar, want Johannes gaan vir ons verduidelik dat dit gaan oor die kairos, oor die perfekte oomblik. So terwyl die kronos, die kronologie, die gewone verloop van tyd gebeur, beweeg Jesus weg. Maar wanneer die kairos, wanneer die Godgewilde oomblik gebeur, dan tree hy nader ook tot die fariseers. Maar in hierdie geval, hy tree weg. Maar hoor wat sê vers 4, hy moes deur Samaria gaan. Wel, die woord moes is baie interessant, want die Jode het nooit deur Samaria gegaan nie. Nie hulle het die ompad om Samaria gegaan, om in die Joodse area te bly. Vandag nog is dit so. Die Jode gaan nie in die gebied van die Samaritane nie.
want soos daar geglo het die Jode en word daar vandag nog geglo, die Samaritane is onrein, so jy vermy dit. So jy ry liever in hulle geval die langer pad om reg deur Samaria te gaan sou 'n 3-dae reis vir Jesus beteken. Dit sou 'n kort pad wees, want die land van die onrein is, in die gebied van die onrein is, want sien, die Jode het meer gekyk op die Samaritane, want as jy die Ou Testament gaan volg, as jy daar in Kronieke gaan blaai en gaan lees, gaan jy sien dat die Noordryk is ingeval deur die Assiriërs. Want daar hier die Noordryk en die Suidryk het van mekaar verdeel. Die Suidryk het geglo dat jy aanbid God in die tempel daar in Jerusalem. En die Noordryk het gereken, nee wat, ons maak ons eie plekke. En toe word hulle ingeval deur die Assiriërs en weggevat. En later na die ballingskap word hulle, weet ballingskap word hulle teruggebring. Maar toe word hulle 'n basternasie. Hulle vermeng hulle met die Assiriërs. Hulle neem die afgode aan ook as deel van hulle godsdienst. Hulle het nie net afgode wat hulle aanbid nie, maar hulle hou vast aan die eerste 5 boeke van die Ou Testament. Hulle glo nie die res nie. Hulle ken ook nie die res nie. Hulle het net die eerste 5 boeke. En so in hierdie vermengde godsdienst, vermengde volk, kyk die Jode af op hulle. Die Samaritane het die Jode die kinders van die duiwel genoem. Die Jode het die Samaritane die kinders van die duiwel genoem. So daar was regtig 'n weerstand teenoor mekaar. Hulle het nie met mekaar omgegaan nie. Daar was hierdie algemene gebruik dat wanneer iets weet verkeerd gaan, was hierdie gesegde, ja, maar die Jode en die Samaritane gaan ons nie met mekaar om nie. So 'n beskrywing van iets wat nie moet gebeur nie. So wanneer Jesus, onthou mooi, hy's die rabbi, hy's die leermeester, hy's die lam van God, hy's van bo, hy's die een wat meer moet word, ek minder. Wanneer hier staan dat hy moes deur Samaria gaan, dan haak dit onmiddellik met die vorige hoofstuk wat vertel dat Jesus kom in volmag van God. Hy is gestuur, Jesus is op missie. So hierdie is God se plan. Hierdie is wat nou moet gebeur. Jesus is vasbeslote met ander woorde. Die Johannes Evangelie kom wys ons hoe Jesus aktief deelneem. Hy is nie 'n passiewe slagoffer van die lewe wat nou met hom gebeur nie. Nee, hy laat die lewe gebeur. Hy beweeg. Hy is doelbewus op pad. So Samaria is op sy radarskerm. En hy is dan juis op pad daarheen. So as 2 Kronieke 17 vir ons kom wys wat die agtergrond is, kom wys Johannes 4 vir ons, maar die agtergrond wat skeiding gebring het, beteken nie, Jesus het hulle afgeskryf nie. Vers 5, hy kom toe by 'n dorp in Samaria met die naam Sychar. In Genesis 33 gaan ek en jy sien hoe Jakob juis 'n put by Sychar gekoop het. Later sê Genesis 50 sou Jakob hierdie put aan Josef bemaak het. Hierdie put waaruit Jakob self water geskep het, hy was so 30 meter diep gewees en ook water vir sy diere laat kry het. Hy kom toe by 'n dorp in Samaria met die naam Sychar, naby die stuk grond wat Jakob aan sy seun Josef gegee het. En Josua 24 vertel dat Josef daar begrawe is. Vers 6, die fontein van Jakob was daar, en Jesus het toe, omdat hy moeg was van die reis, sommer by die fontein gaan sit. Nou, daar's baie mooi speling hier rondom. Een, die fontein van Jakob was daar. Jakob, onthou jy, die man wat begin het as die een wat die hakskeen is, en jy kan ons Genesis Bybelskool bietjie hieroor gaan kyk as jy meer wil weet. Die man wat die een is wat onderduims was. Die man wat sy boetie te na gekom het. Die man wat worsteling veroorsaak en self worsteling beleef het. Maar die man wat by Bethel ontdek het dat die hemel en die aarde verbind is en dat dit die huis van God is, is letterlik hoe hy dit so genoem het. Is die een wat by Bethel hoor sy naam verander nou. Van Jakob na Israel, van die een wat stoei na die een na God stry vir my. So Jakob het 'n heenwysing na Jesus wat vir ons kom stry, wat in ons plek kom en sy lewe kom gee, né? So by hierdie stuk grond waarby Jesus nou is, by hierdie put. En die feit dat Jesus dors word, beskryf natuurlik Jesus se menslikheid. En wanneer Jesus dis na homself verwys as die seun van die mens, boonbehalwe dat dit 'n heenwysing is na Daniël 7, wat 'n messiaanse teks is, kom wys dit ons hoe Jesus so die mensheid ook self beleef het. Ook die dors daar van die woestynwêreld in die middel van die dag, wanneer dit warm is. Jesus het omdat hy moeg is daar gaan sit.
Dit was omtrent 12 uur die middag. Nou, miskien wys jou Bybel wat jy lees daar, dit was 6 uur. Wel, die regte vertaling is, dit was die 6de uur. En vir die Jode die dag begin, wanneer die son opgekom het, so die 6de uur sou die 6de uur na sonopkoms wees, so dit sal 12 uur die middag wees, reg in die middel van die dag. Nou, in die wêreld van die Bybel, net so vinnig as agtergrond, sou vroue in die oggend en in die aand gaan water haal, en hulle het nooit alleen gestap nie. Die vroue sou saam met hulle vriendinne gestap het, om te gaan water haal, want het sou vir hulle veiliger gemaak het, veiliger teenoor die mans van die omgewing, veiliger om oorval te word, om beroof te word, en omdat gemeenskap is, ons deel met mekaar, ons vertel stories, ons lag saam, ons bou gemeenskap. So hulle sou in die oggend en in die aand gaan water haal, in die middel van die dag. Nou, onthou jy in Johannes 3, in die middel van die aand, in donker, was Nikodemus, die fariseer daar. Nou, in die middel, helder oordag, in die middel van die dag, gaan daar iets gebeur. Jesus is daar, by 'n fontein. Daar kom toe 'n Samaritaanse vrou water haal, en Jesus vra vir haar, gee my 'n bietjie water om te drink. Weer gaan dit oor water. Hoofstuk 2, water en wyn. Hoofstuk 3, jy moet gebore word deur water en gees. Hoofstuk 3 verder, onthou, Johannes die doper, die doop. Hoofstuk 1, by die water, doop. Hierdie simbool van water gaan verder gaan, hoofstuk 4 nou, Jesus by 'n fontein en hy vra vir hierdie vrou water om te drink. Nou die skokkende is 'n Jood praat nie met 'n Samaritaan nie. 'n man praat nie met 'n vrou nie. 'n Joodse man praat verseker nie met 'n Samaritaanse vrou nie. 'n Joodse rabbi praat nie met 'n Samaritaanse vrou wat alleen is nie. In die middel van die dag, al twee van hulle alleen. Skokkend, alles op een. Waarom sou hierdie vrou nie in die oggend of in die aand gekom het nie? Was sy verstoot? Was sy eenkant gesit? Was sy op neergekyk? Was sy skaam? Al die bogenoemde. Was sy blootgestel? Al die bogenoemde. En die vrou is daar en Jesus vra vir haar om water te drink. Later sou Jesus aan die kruis sê, ek het dors. Maar nou vir hierdie vrou vra hy water om te drink. Jesus se dors gaan haar dors ontbloot. Vers 8. Sy disippels was intussen weg dorp toe om te gaan kos koop. Dis middag ete tyd. Hulle gaan kos koop. Die Samaritaanse vrou sê toe vir hom, hoe vra jy wat 'n Jood is vir my 'n Samaritaanse vrou water om te drink? Die Jode en die Samaritane gaan immers nie met mekaar om nie, onthou jy daai gesegde? Ons hoort nie met mekaar nie. En hoe vra jy dit vir my? Ons weet mos wat die custom, wat die gebruik is. Hoe werk hierdie nou? Dit is interessant dat hierdie Samaritaanse vrou hom 'n Jood noem. En later in hoofstuk 8 vers 48 gaan die Jode vir Jesus 'n Samaritaan noem. So vir die Samaritaan is hy 'n Jood en vir die Jode is hy 'n Samaritaan. Jesus pas as het ware nie in hulle prentjie nie. Hy pas nie in hulle boksie nie. Nee? Nou sê sy vir hom, hoe vra jy dit vir my? En dan nou brei sy dit verder uit. Wil sy herken nou die rolle, maar nou brei sy dit verder uit. Jesus sê toe vir haar, as jy geweet het wat God gee en wie dit is wat vir jou sê, gee my 'n bietjie water om te drink. Sou jy omgevra het en hy sê vir jou lewende water gegee. Kyk mooi, Jesus sê as jy geweet het wat God gee, nou weet ons in hoofstuk 3, God het sy seun gestuur. Ons weet later in hoofstuk 3, hy het volmag. So Jesus in volmag van God, as God, sê hoofstuk 1, is hier. Dan oor as jy geweet het wie voor jou sit, as jy geweet dat God is hier by jou, sou jy omgevra het, as jy dit besef, as jy oë oopgegaan het, sou jy hom gevra het en hy sou vir jou lewende water gee. Later in hoofstuk 7, daar by die hittefees, sou Jesus ook weer praat oor die lewende water. Nou, tot op hede hoor ons van 'n lewe wat ewig is en water wat lewe, nee? Gee my 'n bietjie water en drink, sou jy hom gevra het en hy sou vir jou lewende water gee. Nou, lewende water en dors word gedurig deur die Ou Testament ook geassosieer met God. Psalm 42, onthou jy wanneer David sê, ek dors na U God, in 'n land sonder water soek ek na U, nê? Ek dors na U soos 'n wildsbok in dorre streke, dors ek na U. Die vrou sê toe vir hom, nou dink mooi oor hierdie gesprek,
met Nikodemus trek Jesus om in na hierdie verhouding, na om nie te leef, water en gees, Jesus en die gees, nee, deur nie te kom, en dan raak Nikodemus om onmiddellik weer rationeel en probeer het argumenteer, en sê, maar hoe is so iets moontlik? Nou trek Jesus al weer nader, relationeel, en sy antwoord rationeel, om hom as het ware weg te hou, sy argumenteer met hom. Meneer, jy het nie eers 'n skepding nie, en die put is diep, waar gaan jy die lewende water vandaan kry? So sy hou dit weer weg. Nou, een skepting in die wêreld van die Bybel was een leersakkie gewees, as het ware, een vel gewees wat aan mekaar gesit is, waarin jy dus die sakkie kan, die houer kan afsak, en wanneer hy in die water kom, dan word hy gevul met water, en wanneer hy opkom, dan is die vel dan so om die water in te hou, wat jy dan sou kon drink, of meer nog sou kon neem huis toe. So waar gaan jy van die lewende water gee? En dan een baie ironiese stelling, vers 12, jy is toch nie meer in staat as ons voorvader Jakob, wat hierdie put vir ons gegee het, en selfs saam met sy seuns en sy diere daaruit gedrink het nie. Jy is nie meer in staat nie? Regtig? Loe mevrou, hoe sou jy nie ontdek nie? Hoe sê jy ontdek dat Jesus soveel meer in staat is nie? Hierdie Jesus wat moet meer word en jy minder. Maar toch sê sy, hy dit vir ons gegee, omdat ek die onderskeid natuurlijk tussen die Samaritane en die Jode. Maar Jesus antwoord daar, elkeen wat van hierdie water drink, sal weer dors kry. En die vrou weet het, sy stok sier alleen hier om te kom water kry. Maar wie van die water drink, gedrink het wat ek hom sal gee, sal in alle ewigheid nooit dors kry nie. En hoor mooi wat Jesus hier sê, het jy gesien dat die werkwoord is gedrink het? Daai gedrink het, wys Chris van Wyk vir ons daarop, is 'n eenmalige gebeurtenis. As jy een keer daai water inneem, dan is jy vir altyd verander. En weet jy waarop daai hierdie lewende water waarna Jesus verwys? Na die Heilige Gees. As jy een keer die Heilige Gees ontvang het, wat ook, so sien ons dit in Jesus se gesprek met Nikodemus, wat gebeur wanneer jy van bo gebore word, wanneer jy Jesus ontvang en sy Gees ontvang, wanneer dit een keer in jou lewe gebeur, is jy vir altyd anders, jy sal nooit weer dors kry nie. So jy trek haar nader, weg van die fysiese dors, na geestelike dors, geestelike begeerte. Nee, dit sê Jesus nou, die water wat ek vir hom sal gee, sal in hom 'n fontein wees, met water wat opborrel, en vir hom die ewige lewe gee. Sien weer en sluit dit aan met die ewige lewe, soos Jesus beskryf in die hoofstuk 3. Jy ontvang die ewige lewe, wanneer jy in Jesus glo, en dit vorm hierdie fontein wat in jou opborrel. So baie fontein, hierdie beeld van die fontein, sê Jesus, maar jou lewe word 'n put. 'N put met 'n fontein in. En wat binne is, borrel op en kom uit. Lewende water, kom uit. 'N teken van nuwe lewe, wanneer hy in jou is. En die vrou sê, die vrou, meneer, geef my van daardie water, sodat ek nie weer dors sal kry en hierheen hoef te kom nie. Weer is hy besig met 'n rationele argument vir 'n relationele gesprek. Maar hoor mooi, wanneer sy sê, gee my daarvan, dan is daar iets anders, daar is 'n dieper betekenis, want wat sy in wese sê is, neem my skaamte weg. Want sien, as ek van daai water kry, hoef ek nie weer nie openbaar te kom op my eie nie. Ek hoef nie weer alleen hier te kom staan nie. Nee, dan is ek bevry van al die skaamte wat hier voor my is. Dit wat veroorsaak dat ek ook skaamte en openbaar beleef, word weggevat as ek hierdie water kan kry. Maar dis wat sal gebeur. As jy Jesus sou aanneem as jou Here, as jy in hom sou glo as die Here, as die lam van God wat sondes wegneem, gaan hy jou die ewige lewe gee. Gaan jy gevul word met sy Gees. Gaan jy 'n put hê wat borrel. Gaan die skaamte weg wees. Die vraag is, sal dit gebeur in hierdie vrou se lewe? Ons sal moet wag en sien. Vers 16, hy sê toe vir haar, gaan roep jou man en kom hierheen. So sy wat sê, dan sal ek nie alleen hierheen hoef te kom nie, want nou sê Jesus, gaan haal jou man, kom hierheen, dan kom jy mos nie alleen nie, nee, gaan haal jou man, daar is huwelikstaal. Vers 17, die vrou het hom geantwoord, ek het nie 'n man nie. Jesus gaan druk sy vinger rig op die probleem van skande in hierdie vrou se lewe, haar grootste seer, wat die skaamte, die eensaamheid, die verwerping wat sy beleef in haar persoonlike lewe, wat dit na vore bring. Sy sê, ek het nie 'n man nie.
So ek's alleen. In die wêreld van die Bybel en so kom dit vanuit die Joodse tradisie, maar dit kom ook uit van die wêreld van Moses wat hierdie vrou natuurlik geken en gevolg het. So Moses sê dat 'n man wanneer hy getroud is met 'n vrou, as hy van haar wil skei, ek kyk later sou die rabbies 'n klomp dinge kon uitdink oor hoekom 'n man en vrou sou kon skei. Een daarvan was as sy die kos gebrand het, dan kan hy haar skei. En wat gebeur het is hy het letterlik vir haar 'n skeibrief gegee. Hy het gesê ek ontneem myself hierdie een van die verantwoordelikhede om vir jou te sorg. Ons is geskei. Klaar. So ek neem aan daar was nie baie prokureurs wat jou saak sou kon behartig in daai tyd nie. As ek ontneem van my verantwoordelikheid, dan is die vrou blootgestel. Nou die Joodse tradisie verder het die Jode geglo, nou ons kry dit nie ergens in die Ou Testament as 'n wet opgeskryf nie, maar die Jode het so geglo dat 'n vrou net tot 'n mate tot 3 keer kan skei. So tot 3 keer kan 'n man vir haar sê ek ontneem my van my verantwoordelikheid teenoor jou. Dan was sy blootgestel. As sy nie 'n inkomste gehad het nie, wat sy natuurlik nie sou hê nie, nee, want vrouens het nie daai tyd gewerk nie, blootgestel, want wie sal vir haar sorg? Dis die probleem wat Rut en Naomi het, wanneer Naomi sê, maar ek weet nie wat of jy hulle te doen nie, want ek het nie kleinkinders wat ek vir julle kan gee, seuns wat ek vir julle kan gee, wat sal sorg vir my nie. So ek gaan weerloos terug. Dan gaan Rut mos nou saam met haar. Is dit al hoekom Petrus so 'n merkwaardige man is, dat hy vir sy skoonma sorg? Ek bedoel, want eintlik moes haar seuns vir haar gesorg het. Het sy dalk nie seuns gehad nie, en het hy haar ingeneem? Maar dis die probleem wat hierdie vrou in die oog gestaar het, want as sy nie 'n man het nie, wie sou vir haar sorg? En kyk wat sê Jesus vir haar. Dis reg wat jy nou sê, ek het nie 'n man nie. En hier kom sê Jesus vir haar, ek weet. Maar hoor wat sê hy verder. Jy het reeds 5 gehad. So die Jode het gesê, jy kan tot 3 keer skei. Hierdie vrou het al 5 keer beleef dat sy weggegooi is. En ek het nou vir myself gewonder, wat as hierdie vrou so mans afgesterf het? Want dan sou sy kon trou, as sy voor 60 was, sou sy kon trou. Maar die uitdaging is, sy is alleen daar. So ergens is sy weggegooi. En word daar met skaamte teenoor haar gekyk. En as sy nie getroud is nie, en sy het reeds 5 gehad, waar is sy nou in haar lewe? En wie sorg vir haar? Jy het reeds 5 gehad, sê Jesus. So met ander woord, ek ken jou story. Net soos hy wat vir Nathaniel ken hy hierdie vrou. Jy het reeds 5 gehad, en die een wat jy nou het, is nie jou man nie. So mevrou, jy's nou in 'n saambly verhouding. As daar staan, is nie jou man nie, kan die vraag wees, is sy dalk 'n ander vrou se man? Is dit dalk so, dat sy saam met 'n ander vrou se man bly, en hulle buite-egtelik same is, wel hulle is buite die egt, want hulle is nie getroud nie. Klink dit dalk soos die gemeente in Korinthe, waaroor Paulus skryf, waar hy sê, ek hoor dan 1 Korintiërs, ek hoor die verskriklikste dinge van julle, dat 'n seun en sy stiefma saam bly as man en vrou, die afskuwelikste goed wat julle doen. Is dit dalk so, dat daar soveel skande op hierdie vrou is, dat niemand met haar geassosieer wil wees nie? Is dit dalk al die bogenoemde? Jesus sê vir haar, jy het die waarheid gepraat. Kyk mooi, die vrou het net begin deur te sê, ek het nie 'n man nie. Sy brei nie verder uit op haar belydenis nie. Jesus kom maak die belydenis namens haar. Hy kom erken namens haar situasie. Later in die kruis sou Jesus sê, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Hy tree in namens haar in haar plek. En kyk wat doen die vrou nou, om haarself weer te handhaaf teenoor die Jood, om weer rationeel te leef. Die vrou sê toe vir hom, meneer, ek sien dat jy 'n profeet is. Onthou jy dat ons in hoofstuk 3 se einde gelees het, dat Jesus die woorde spreek van God, nee? Dat hy dit van daar kry, ek bedoel, niemand kan sê wat hy sê as dit nie van God afkom nie, dis wat 'n profeet doen, en Johannes het daarin in die volgende gedeelte ingelei. Deur te sê dat hy 'n profeet is, lei natuurlik die groter gesprek in, wat in Deuteronomium 18 lees ons van die verwagte profeet wat daar was, wat sou kom, om te bevry, om te kom herstel. So sy sê vir hom, ek weet hy's 'n profeet. En onmiddellik bring sy die gesprek Jode teenoor Samaritane weer na vore. Sy sê, ons voorvaders het God op hierdie berg aanbid. En tog sê julle dat die plek waar 'n mens God moet aanbid,
in Jerusalem is. So die gesprek gaan nou oor aanbidding. Sy gaan terug na Deuteronomium 12 vers 5 toe, wat praat oor die een aanbiddingsplek, Gerizim. En natuurlik die Suidryk, die Jode, wat geglo het nie God moet aanbid word in sy tempel in Jerusalem. So onmiddellik ons teenoor julle, wat gaan nou gebeur in hierdie gesprek? Is sy besig om 'n muur te bou vir die openbaring van wie Jesus is? Vers 21, Jesus sê toe vir haar, glo my mevrou. En so mooi die ere titels, meneer, mevrou. Daar's hierdie taal van respek as het ware, nê? Glo my mevrou, daar kom 'n tyd. Hierdie woord tyd is so belangrik, daar kom 'n oomblik, 'n nuwe era, 'n nuwe geleentheid, daar kom 'n tyd wanneer jy die Vader nie op hierdie berg en ook nie in Jerusalem sal aanbid nie. Nie op hierdie berg en ook nie in Jerusalem nie. So daar kom 'n nuwe era waarin hierdie twee nie teenoor mekaar sal staan nie, waarin iets niets gaan gebeur. En die oomblik is nou, want die bruidegom is hier, Jesus is hier. Sê, daar kom 'n tyd. So die gesprek gaan nou oor plek. Tyd en plek. Julle aanbid sonder om te weet wat julle aanbid. Maar sien, die Samaritane het net die eerste 5 boeke. Hulle het nie die res gehad nie. Hulle het nie al die messiaanse tekste gehad nie. Hulle het nie die leidende knag van Jesaja 53 gehad nie. Hulle het nie Sagaria se beskrywings van die Messias wat kom op 'n vredesdier gehad nie. Hulle het nie Daniel 7 van die seun van die mens gehad nie. En al die voorspellings op Christus, hulle het dit nie gehad nie. So hy sê, julle weet nie, nê? Nee? Ons weet wat ons aanbid, want die verlossing kom by die Jode. En hierdeur die ons verwys Jesus natuurlik na die Jode wat sy homself ook beskryf. Dat sê, jy is 'n Jood, so nou praat hy van uit daai taal as hy die woord ons gebruik. Hy sê, ons weet, want ons weet die verlossing kom by die Jode. Want hier staan hy wat 'n Jood is. Hy wat mens is, maar hy wat 'n Jood is. Die Messias is hier reg voor haar. Maar daar kom 'n tyd, en dit is nou, en dit is nou. Wanneer die ware aanbidders, die Vader, deur die Gees en in waarheid sal aanbid. Vader, ons het vir mekaar gesê dat soos prof Jan ons help daarmee, dat die beeld van die Vader, die Vaderhuis, die versorging van die kinders, die huis van die Vader, dat die Seun van die Vader gekom het om die kinders van die Vader by mekaar te bring, dat dit die foto, die beeld, die pictografiese invalshoek van die Johannes Evangelie juist vir ons oopbreek, vir die Vader deur die Gees en in waarheid sal aanbid. Later sal ons sien dat Jesus die waarheid is. Johannes 8 sal ons sê, jy sal die waarheid ken en sal julle vry maak. So Gees en waarheid beteken natuurlik weer Jesus en die Gees. Net so beskrywing van die water in die Gees en Jesus wat die lewende water is van Johannes 3. So daar kom 'n tyd wanneer Jesus in jou lewe kom woon, die Gees in jou lewe kom woon en daar 'n plek is van aanbidding waar dit nie op 'n tempelposisie is nie, soos wat Jesus die tempel gekanselleer het in hoofstuk 2 en nie op 'n berg soos in hoofstuk 4 nie. Waarin die lewens van die gelowiges, waarin jy die plek van aanbidding word, omdat hy binne in jou is. En hierdie Vader, Seun en Gees is so 'n mooi beskrywing van die verhouding wat God met homself het as Vader, Seun en Heilige Gees. Wanneer die ware aanbidders die Vader die Gees en in waarheid sal aanbid, want die Vader wil jy sê dat die mense hom wat hom aanbid het so moet doen, dat die mense wat hom aanbid sal glo dat Jesus die Here is. Sal glo dat die Messias is, die verlosser is, en dat deur geloof in hom die Gees binne in jou kom woon. God is Gees, sê vers 24, en die wat hom aanbid, moet hom deur die Gees en in waarheid aanbid. Deur die Gees, want die Gees wat binne in jou woon. Hier het nie te doen met 'n onderskeiding nie, hier het nie te doen met die doping van die Gees, of dies meer nie, hier het alles te doen met 'n verhouding, en in 'n plek van aanbidding. Vers 25, die vrou het vir hom gesê, ek weet. Nou, so jy in die verlede gesien het, dat uit Johannes uit, dat ons aanvanklik hoor van geloof, dat Jesus later praat van weet, en nou sien ons hier van doen, sien, geloof is om te doen, en om te doen is om te eer. Ek weet dat die Messias kom. En dit is nou weer 'n beskrywing van Deuteronomium 18, dat hy eendag sal kom, vers 18, praat van die Tageb. Ek weet dat die Tageb kom, hy wat ook die Christus genoem word.
Wanneer hy kom, sal hy alles aan ons bekend maak. So ons het hier die verwagting dat die Tageb gaan kom, die hersteller. En dit is so mooi, die hersteller. Hy wat alles gaan terugbring na waar het oorspronkelijk moes wees. Hy wat herstel gaan bring. En toe sê Jesus vir haar, en sy is die eerste een wat hierdie uitspraak hoor, hoe wonderlik is dit dat Jesus sy uitspraak kom aan die plek van die Samaritane, die mees onverwagse. Soos die herders van Bethlehem en die kelners van Kanaan, is dat nou die vrou in Samaria. Toe sê Jesus vir haar, dit is ek, ek wat met jou praat. Ek is. En ons sal voortaan sien vanaf hoofstuk 6, 7 keer sê Jesus, ek is, dit is ek. Hoe gaan die vrou hierop reageer, wanneer sy hoor die hersteller is hier? Hoe gaan sy daarop reageer, wanneer sy hoor, ek weet alles van jou? Hoe gaan het haar lewe verander? Volgende keer, kuier ons weer. Dankie Here, dat u die hersteller is, dat u lewende water bring, dat u ons neem na die plek van aanbidding. Kom doen dit vandag ook in ons lewe, in Jesus se naam. Amen.